Wanneer was COVID? 2020? Was dit 2020? Maar het ons na COVID begin of het ons voor? Nee, tydens COVID. Die video's. Nee, ek praat van O nee, voor COVID. Ja, Ja. wanneer was toe hulle was graad 10 toe ons eerste surfles gedoen het, dink ek. Nee, nog baie voor dit. Sy was graad ek onthou ek het al graad 4 toe het ons al begin surf. Toe was seker hier rondom graad 3 toe se kant daar. Nee, nie 2 nie, 3. Ek dink graad 3 toe begin Nou, ek was 39. 39, hoe oud is jy nou? 48. Ja. Ja. Ja, welkom hier so by Yzerfontein Surf Shop. Hoe oud is hierdie shop nou al? 3 jaar? 3 jaar, ja. 3 jaar. 2000, 2023. 2023 Ja, 3 jaar. 3 jaar, Nee, ja. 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 Amper 3 en 'n half jaar nou is dit Junie. Wanneer het ons oopgemaak? 1 September. 1 September. Ja, so eerste episode van ons kleine podcast wat ons hier so in Yzerfontein doen. Self bietjie besig te hou. Ons wil net praat oor waar ons begin het met Yzerfontein. En die hele surf idee. So as ek nie my storie verkeerd het, het dit eintlik begin met my sussie se verjaarsdag waar sy 'n surfpartytjie gehou het. Ja. En haar eerste bordjie was nog daai, ons het nog steeds daai van Hinks bordjie. Ek dink hy lê Nee, nog. nie meer nie. Is dit? Nee, ek het hom geskenk vir 'n ou wat vullis optel by die Ja, strand wat maar daai dit sleep bordjie met sy fiets. Ja, nee, daai goedjie is gaar al. 'n Fransman. Ja, toe ek sou sê daar was ons eerste bordjie Ah. en ja, toe Speedco het my nog gestop daai dag sonder license is dit. wat ek hom gekoop het. Ja. En die tweede bordjie was daai minibal. Ek dink hy was, hoeveel was hy? 7 voet? 7? Ja, ons het hom nog. Ons het hom nog steeds, baie lekker bordjie. Ja, 7-6. Ja, maar toe het jy eintlik maar begin surf, toe is ek nog nie so vet in dit in nie. Vet. Nog nie so geïnteresseerd in dit nie. Was maar nog klein en bang, om eerlik te wees. Maar ja, vertel vir ons van waar die surflesse begin. Ag, van jou by die skool te gaan haal. Onthou jy ek het jou by die skool uitgeboek? Ek kan nog onthou ek en Erik het Oh nee, voor Erik daar, jy was ook in die laerskool. Dan het ek jou gaan haal, toe is ons ook in die moeilikheid want ek het jou vroeër gaan haal by die skool, jou gaan uitboek. En toe gaan surf ons Muizenberg en toe ons terugkom, toe is mamma kwaad omdat jy toetsreeks skryf die volgende dag. O ja, maar ek bly stil, ek sê niks nie. Ja. Ja, daar het begin. Toe het ons alleen al 'n bietjie begin surf en goed en ek kan onthou ons het destyds so flip en lekker V6 Toyota bakkie gehad. Né? Skaaptralies op Met die kry. skaaptralies. Ja. Toe begin ons met daai goedjies begin surf. Ons het al toe begin surflesse gee met daai. Ja, want dinge. toe ek jou so gaan haal by die skool en ons ry, die ouers begin vra, kan my kind nie saam nie, kan my kind nie saam nie, en toe raak dit 'n hele ding. Ja, toe van daar af, of hoeveel, dit was nie, ek dink nie dit was lank wat ons so uit die bakkie uit surfles uitgegee het nie. Nee, Toe het ons paar maande. Ja, en toe het mamma mos destyds daai werksblokke gekoop daar onder in Durbanville. Ja. Waar ons die surf shop gekry het. Yes, ja, en toe die bus gekoop. En dis waar het begin het. Daai was maklik die beste tye van my lewe. Ek bedoel die manne wat so na skool dan getel ons toe die wat nog aan Kiro was en al daai man Lennard Met sy chino shorts. Ja. Daai mannetjie was so innocent en so daai tyd, hy is net stout, maar in elk geval. Ons was almal so na skool. Ek kan onthou daar was nog 'n tyd dan hardloop ek en Erik uit die skool en dan spring ons oor die hekke. Ulrich, Ja. Brand, Kiro. Ja. Ja. Ja, daai man is al Lennard Smit. ja. Al daai manne gaan surf ons, wat. Maar toe slaat COVID. Ja. Toe slaat COVID en toe Toe het ons al podcast begin ja, maak. toe begin ons vir die joke om ons op hierdie dag Maar te dat kry. was nonsens, my story. Oh, Ek, nee. Waar dit daai ek was myself hectic. sit. Nee, yes. En ja, Maar jy het tog daai tyd gaan surf want jy gesê is jou werk, het jy nie? Ja. Het hulle jou nie moeilikheid gegee nie? Nee, wat? Nee, yes. Ja, nee, ons het baie. Maar toe die lockdown kom was Maart by die lockdown, toe kon ons obviously nou nie surf nie. Ek onthou ons laaste surf was in Melkbos nog. Ja, by Slabberse Klippe langs links van Slabberse Klippe het ons gegaan. En die volgende dag die kondisies baie goed gelyk weer vir daar en toe kom die nuus dat ons mag nie surf nie. Ja, dis ons almal maar daar in die huis. Ja, Maar toe van daar af, Yzerfontein Surf Shop, dit was nie eintlik 'n Durbanville Surf Shop, dit was nie eintlik veel van 'n surf shop nie. In my oogpunt was dit meer van 'n 'n klaphuis, meeting point vir al die manne om te kom. Maar dit het nogals goed gedoen. Dit het laat geraak. Ons bedoel, ons het so 3 uur vertrek al vanaf Durbanville. En dan het was die spots maar gewoonlik tussen Muizenberg, Blouberg of Riebeek. Van Riebeekstrand. Van Riebeek. Ja. En dan ons Goeie tye daar gehad. 7 o'clock se kant, dan kom ons soos al by daai meeting point aan, dan moet ons daar goed afpak. Afpak en alwas en alles doen. Ek het my fair share van borde op 'n dak vasmaak gehad. Ja, ons het baie keer, ons het toe 'n bussie gekoop. Al was op daai bussie was geoverload. Ons het seker so 10 manne al in daai bussie ingestoot. Nooit. Ja, kat daai uit. Maar nee, daar was goeie tye. Yes. Met Nicolas, Nicolas, met ja. sy caddy. Ja, ons was maklik. Yes, ek dink die max wat ons al was met sy caddy was wat 16, 15, 16 kinders een slag wat ons gegaan het. Maar dit het wanneer 3 jaar terug, ek is nou so, ek was graad 11, dink ek, toe ons nou hierso, ons het so 3 jaar, 4 jaar terug hiernatoe getrek. Ja, ja. En toe is dit nie lank voordat ons hierdie plekkie oopgemaak het, hè. Maar toe, as ek daai plek het nog, dit was nog oop in Durbanville, was dit nie? Mm -mm. Ja, Niklas het nog aangegaan, want hy het mos Ja, nog nog geswat. geswat. Toe het ek vir hom 'n paar goed agtergelos dat hy kan aangaan en vir hom 'n geldjie organise terwyl hy nog swat. So, ja, hy het soos drie poste swat, of hoe sê mens, weet, online kursusse gedoen. Ja, en wat was die lekkerste wat vir jou uitgestaan het? Nee, daai na skool almal kom, ons moet nou by die surf shop uitkom. Ons gaan nou gaan surf. Dit was Ek die kan een lekkerste. keer onthou wat ons Muizenberg gaan surf het. Het was super klein op hoogwater. Ek, jy, Erik, Dirkie, Dirk, ek onthou Dirkie was by, was piep klein, hè, maar ons het 1000 waves gevang met daai soft tops, daai 8 voet soft tops. Vlak. Ons het amper op die strand gelê. Ek is seker ek het nog 'n video van Dirkie wat 'n wave gevang het wat ons met die GoPro afgeneem het. Wat, Nee, yes, ek kan daai dag Muizenberg was nog goed altyd onthou. lekker. Veral daai tyd. Ek dink dis een van die beste plekke om te begin surf, is daar so. Dit is baie makliker as hier so op die Weskus. Man is maar bang hierso van ons. Ja, hange waar. Ja. Nee, kyk. Maar ja, nou dis hierdie surf shop hierso. Ons hierdie week is dit maar alright, maar ek moet sê wanneer dit seisoen raak hierso, dan is dit nogals lekker en dis dieselfde konsep van almal kom maar hiernatoe voor ons 'n surf sessie gaan vang of al die manne kom chat altyd hierso. So hier's altyd company, hier's altyd besig in die sin van Ja, vriende wat altyd kom kuier en ja, en koffietjie kom drink. Kom koffietjie kry hierso en sulke goed, baie lekker koffie by the way, kom toets hom. Maar ja, dis amper die lot. Dis nou dis sê maar 10 jaar in the making wat ons hier uitgekom het. Net van 'n verjaarsdaggeskenkie Die toughste van surf was seker in daai tyd was om jou deur skool te gekry. Ja. Nee, definitief. Kyk, ek was so committed op 'n tyd, ek het my Xbox gekoop vir 'n surfboard. So, Vir 'n Firewire. Ja, eindelik 'n boardjie. Maar ja, nou sit ons hier so vandag en ons het besluit om, ons het in COVID tyd bietjie podcast geneem, maar ek was so klein en nie veel geweet van die lewe nie, so ek het besluit kom ons doen dit weer. Ons almal het bietjie groter geword. So Ja, ek het begin bril dra. Ja. En ek het Bietjie grys raak. En ek het lekker gewig opgetel van daai tyd af, maar Vet pret, ja. Ja. Maar many more to come. Dankie. Dit was lekker. Eerste episode. Eerste een. Ja. Ons check hom. Cool.